Ons het laas keer saam gesels oor Johannes 11 in die eerste gedeelte, hoe baie keer dit misverslaan word, oor die hele gedagte van Jesus wat hartseer geraak het, wat geween het, en ons het gesien dat die Griekse woorde nie te maak het met hartseer en ween nie, maar te maak het met 'n ontstelteid, 'n kwaad, wat Jesus gehad het omdat hulle hom nie geglo het nie. Hy het al hierdie wonderlike beloftes gemaak en hulle het hom nie geglo nie. Vanmôre gaan ons dan aan en ek wil begin eintlik met vers 37 en ons gaan lees tot vers 44. Kom ons buig net ons hoofde saam voordat ons lees. Here, hoe wonderlik om u woord oop te hê vir ons. Hoe wonderlik, Here, om te kan weet dat die woorde nooit sal verander nie. Dat dit dieselfde bly. Dat al wat verander is die mens. Die mens verander. Die natuur verander. Maar u bly dieselfde. Gister, vandag en tot in ewigheid. Daarom, Here, kan ons na u woorde toe kom wat gespreek is 2000 jaar terug. En wat ons kan weet in geloof spreek vandag met elkeen van ons wat hier kom luister het. Maak ons ontvanklik, Here, vir u woord. Mag dit nie net nog 'n Sondag wees nie. Mag u woord ons lewens verander en vernuwe. Ons bid dit in u naam. Amen. Johannes 11, vers 37. En sommige van hulle sê, kon hy wat die oë van 'n blinde man geopen het, nie maak dat hierdie man ook nie gesterf het nie? En Jesus het weer in homself geweldig bewoog geword en by die graf gekom. En dit was 'n spilonk en 'n steen het daarteen gelê. Jesus sê, neem die steen weg. Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom, Here, hy ryk al, want hy is al 4 dae dood. Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie. Hy neem toe die steen weg, waar die oorledene lê, en Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank u, dat u my verhoor het, en ek het geweet, dat u my altyd verhoor, maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat u my gestuur het. En nadat hy dit gesê, het hy met 'n groot stem geroep, Lasarus, kom uit! En die oorledene het uitgekom, aan die hande en voete met grafdoeke gebind, en sy gesig was toegedraai met 'n doek. Jesus sê vir hulle, maak hom los en laat hom gaan. Net tot sover. Een van die gedeeltes, maniere hoe jy met die Bybel werk, as jy gedeelte het wat jy nie werklik waar verstaan nie, en tot as jy werklik waar die diepte van 'n teksvers wil in jou kop in kry, lees dit oor. Lees dit weer, en lees dit weer, totdat dit oor jou spoel, en dat jy verstaan wat Jesus wil sê. Dis die voorreg wat ek het, is om as ek deur hierdie teks werk, dit baie kere deur te kan lees. En die ongelooflike impak te sien wat Jesus wou sê. Wat hy wou gehad het sy volgelinge moes weet. Wat hy wou gehad het hulle moes glo oor hom. En ek bid vanmôre dat as hierdie gedeelte hoor, dat dit u lewe sal verander. Want jy sien, dit help nie, ons kom kerk toe en ons hoor die woord van die Here en dit maak nie impak op ons lewens nie. Want dit was die probleem in die geval met hierdie mense gewees.
Hierdie ouens en hierdie vroue het saam met Jesus gewandel, maar Jesus se woorde het geen impak in hulle lewens gehad. Daarom was dit absoluut die hele tyd 'n oppervlakkige geloof gewees van, ja, Jesus is die een, ja, Jesus is die Messias, maar niks wat hy gedoen het 'n impak regtig waar in hulle lewens gehad. En ek is bevrees, dit is die toestand van die kerk vandag meer as ooit tevore is, wat ons die woord voor ons het, maar die woord het geen impak in ons lewens. Jesus is op pad na die graf toe. En terwyl hy op pad na die graf toe is dit waaroor die ouens nog steeds gesels, waaroor ons laasweek ook gesels het, is hierdie hele ding van, kon hy wat die oë van 'n blinde man geopen het, nie maak dat hierdie man ook nie gesterf het nie? Hulle is nog steeds op daai topic. Hulle is nog steeds op die ding van, ons glo nie regtig waar wat hy gesê het gaan gebeur nie. En dit maak Jesus geweldig bewoe, ons het gesê wat die woord beteken, ontsteld. En hy het by die graf gekom. Nou wil ek hê as jy na hierdie graf kyk, moet jy sien die ooreenkomste met die graf van wat hier is, met die graf wat Jesus sou ingegaan. Want die ooreenkomste is duidelik. Jy sien, Jesus het die afgelope tyd vir ons vertel, in Johannes 11 ook, is dat die Vader verheerlik sou word deur hom. En hy sou verheerlik word, deur die verheerliking van sy Vader. Deur sy gehoorsaamheid sou hy verheerlik word. En oor in die evangelies vertel hy vir sy volgelinge, hy sou sterwe. En hier kom hy by Johannes se graf. En Johannes se graf lyk so syne. Lasarus se graf lyk donkie. Lasarus se graf lyk so syne. En ek wil hê jy moet dit sien, want dit is die hele doel van hierdie hele verhaal, is onmiddellik vir jou as gelowige wat die einddeel van die verhaal ken, weer dit op te roep by jou as jy dit lees. Want jy sien Jesus se graf as jy hier staan. Jesus se graf was ook in 'n klip, net so syne. Daar was ook 'n steen gewees wat teen Jesus se graf was, net soos by Lasarus se graf. Daar was ook vroue wat ontsteld was, net soos hier vroue is wat ontsteld is. Kan jy sien hierdie vroue? Jy kry vir hulle, almal van hulle is in 'n toestand, Maria is in 'n toestand, Martha is in 'n toestand, Maria huil. Nou kom jy gou, blaai net gou vir my na Johannes 20 toe, Johannes 20. En jy kom waar van vers 1 af, ons moet eintlik die hele gedeelte van vers 1 af eintlik lees. Want jy sien vir Maria, as hy daar sê, en op die eerste dag van die week kom Maria Magdalena vroeg terwyl dit nog donker was, by die graf en sien dat die steen van die graf weggeneem was. So daar's nie 'n steen nie, by haar broer is 'n steen. En dan gaan sy na Petrus hulle toe, sy vertel vir hulle kom aangestorm. Hulle sien, daar lê alles, die tekens lê daar. Hy's nie meer daar nie. En dan vers 11. Maar Maria het buitekant by die graf gestaan en ween. Hoekom ween sy? Wat is die rede hoekom sy ween? Sy glo nie. Sy glo nie. Sy glo nie. Nou alles wat Jesus vir haar vertel het, is sy 'n beeld van die res van die disippels wat nie glo nie. En terwyl sy ween, buig sy na die graf toe en sien 2 engele daar sit met wit klere aan, een by die hoof en een by die voete waar die liggaam van Jesus gelê het. En hulle sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggeneem het en ek weet nie waar hulle hom neergelê het nie. Toe sy dit gesê het, draai sy haar om agtertoe en sien Jesus staan. En sy het nie geweet dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Wat soek jy? Sy het gedink dat dit die tuinier was en antwoord hom, meneer,
As jy hom weggedra het, sê vir my waar jy hom neergelê het en ek sal hom gaan wegneem. Jesus sê vir haar, Maria. Sy draai haar om en sê vir hom, Rabboni, dit beteken meester. Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie. Daai hele Griekse woord het ook te maak met, hou my vas, hou my nie vas nie. Daar's ander wat hom gaan aanraak. Dis nie wat Jesus doen nie. Maria die ding van, ek gaan jou hier hou. Jy gaan nie weer weg nie. Want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader en my God en julle God. Kan jy sien die beeld aan hierdie kant en die beeld aan hierdie kant, hoe dit besig is om mekaar aan te vul en jy sien die twee beelde en jy sien, dis dieselfde. Al twee kante is 'n hopeloosheid. Is 'n verwagting van, daar is geen hoop nou verder nie. Hierdie is die einde. En nou praat Jesus met Martha, die suster. Jesus sê vir haar vers 39. Jesus sê, neem die steen weg. Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom, Here, hy ruik al, want hy is al 4 dae dood. Nou, as jy net terugblaai, wat was een van die gedagtes van Maria gewees, as Jesus vir haar sê, glo jy dit? Hy vertel vir haar dat Lasarus gaan lewe. Hy vertel vir haar, hy is die opstanding in die lewe. Hy vra vir haar, glo jy dit? Wat sê sy? En wat doen sy hier? Wat wys sy hier? Jy sien, jy kan vir my tot jy blou in die gesig vertel hoe wonderlike verhouding jy met die Here het. As ek dit nie sien in jou lewe nie, is dit 'n bewys jy het dit nie. Martha se lewe wys, daar het geen verandering plaasgevind nie. Sy is nog presies dieselfde plek waar sy was, na Jesus vir alles vertel het oor homself. En sy maak 'n absolute wonderlike stelling, is dit nie? Sy bevestig die tweede wet van termodinamika. Alles lei na chaos, is dit nie? Want 'n lijk wat vir 4 dae in 'n graf is, wat gaan met hom gebeur? Hy gaan stink. Dis die logiese. Die logiese is, hierdie man is 4 dae dood. Daar is nie 'n manier dat jy wil naby die graf kom nie. Jy sien, die Jode het nie soos die Egiptenare 'n liggaam gebalsem nie. Hulle het maar speserye en goeders oor hom gesit, sodat die reuk net nie te erg kan wees vir die mense wat verby die graf sou stap nie. Maar dit was nie 'n ding van, ons balsem hom sodat hy lank sou hou nie. Die Jode het geglo, na 'n jaar moes iemand anders in daai graf begrawe kon word. Mense, is dit vandag so werk. Daar's iets wat jy moet glo, dink ek, om daai afwagting te hê. Maar sy is net besig om die doodnormale, die natuurlike gang van die lewe te verduidelik. Is dit nie normaal nie? Is dit nie normaal dat sy liggaam gaan ontbind nie? Is dit nie onnormaal dat hy gaan stink op hierdie stadium nie? En Here, dis nie 'n goeie ding nie. Moenie die klip wegrol nie. En Jesus antwoord haar dan. Het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien. As jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie. Dan moet iets plaasvind in jou lewe om die heerlikheid van God te sien. Want jy gaan deur jou lewe gaan en jy gaan al die beloftes sien en alles wat die Here beloof het, maar dit gaan nie jou lewe verander nie. Jy moet kom met geloof in God en dit verander jou en jy sien die heerlikheid van God. Jy sien wie hy is, jy sien wat hy kom maak het. Maar dit kan alleen plaasvind deur geloof.
Jesus het in vers 4 van hoofstuk 11 gesê, en toe Jesus dit hoor, sê hy, hierdie siekte is nie tot die dood nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die Seun van God daardeur verheerlik kan word. Hy het dit van die begin af gesê, hierdie gaan 'n wonderwerk wees, hierdie gaan 'n teken wees dat die Vader verheerlik kan word, gaan vir my verheerlik. En natuurlik, dit gaan baie verder as net die opwekking van Lasarus. Want is 'n beeld van die totale verheerliking van Christus, is dit. Christus sou verheerlik in alles in sy lewe. Hoekom verheerlik hy? Want hy verheerlik die Vader omdat hy lewe in gehoorsaamheid. Die Vader word verheerlik deur die Seun omdat die Seun alles doen wat die Vader doen. Hy doen net soos die Vader. Daarom sê Hebreërs 11 vers 6, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy 'n beloner is van die wat hom soek. Sonder geloof. In die geloof waarvan gepraat word, is nie 'n airy-fairy nie. My begeertes nie. Dis nie om na die Here toe te kom en sê, Here, hier is my begeertes, ek glo jy gaan my begeertes doen nie. Dis nie wat geloof is nie. Geloof is om jou vertroue in te plaas in dit wat God aan jou geopenbaar het. En te sê, Here, die woord sê so, dit is so, ek glo dit. As jy vir my sê, jy het geloof, want jy gaan na 'n persoon toe en jy bid vir hom en jy sê, Here, ek wil hê jy moet hierdie persoon gesond maak. Dis nie geloof nie. Want het God vir jou openbaar dat hy dit gaan doen? So kom is dit geloof. Al wat dit is jou begeertes wat jy op God probeer afforceer en wil hê, God moet inpas by jou behoeftes. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor geloof is om te sê, Here, ek vat U op U woord. En dis wat hulle nie gedoen het nie. Hy het die hele tyd vir hulle gesê, vat my op my woord. Wat sê ek vir julle? Lasarus gaan lewe. Hoekom gaan Lasarus lewe? Want Lasarus se lewe gaan vir julle bewys wees van ek wat die oorsprong is van lewe. As jy in my is, sal jy nooit sterwe nie. Hierdie hele gedagte van Jesus wat verheerlik, hy sou vir God verheerlik aan die kruis. Dis ongelooflike. Jesus Christus sou verheerlik word aan die kruis en Lasarus se verhaal, net die volgende gedeelte gaan ons nou met mekaar lees oor 2 weke, want volgende week is kinderdiens. Oor 2 weke gaan ons dit saam hanteer en ons gaan sien Lasarus se opwekking is die oorsaak van nou 'n voluit jaag om vir Jesus Christus dood te maak. Sy verheerliking word absoluut gewys en hy weet wat gaan gebeur. Hy weet wat gaan gebeur as Lasarus opgewek word. Hy weet dit is die einde. Hierdie graf wat hier is, wat hy Lasarus uitroep, is die plek waar hy sal gaan lê. 'n Plek wat net so lyk. Verheerliking van God is altyd gehoorsaamheid van God. Jesus praat met Petrus en ek wil hê jy moet gou blaai daarna toe. Johannes 21. Johannes 21. Dis waar Jesus vir Petrus skry. Hulle het vis gevang. Jesus het veroorsaak dat hulle vis vang, hierdie wonderwerk wat plaasgevind het. Jesus vra vir hom, het jy my lief? Luister wat sê Jesus vir hom nadat hy hom gevra het, het jy my lief? Sê Jesus vir hom die volgende, vers 18. Voorwaar ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en 'n ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. En dit het hy gesê om aan te dui deur hoedanige dood hy God sou verheerlik. En toe hy dit gespreek het, sê hy vir hom, volg my. Hoe verheerlik ons die Here?
is of net soos Christus gehoorsaam is aan die Vader, so ook ons in alles gehoorsaam te wees aan Jesus Christus. Dit is dit. So wat moet ek doen in my lewe? In my lewe moet ek vir myself afvra, verheerlik my lewe God. Hoe doen dit? Deur gehoorsaam aan hom te lewe. Deur in gehoorsaamheid te doen wat hy van my vra. Want sonder dit is daar nie geloof nie. Sonder hierdie besef in my lewe, Here, ek wil doen wat U van my vra, ek wil in gehoorsaamheid lewe, is daar geen geloof nie. As jy besig is om vir die Here te lei, mense spot jou, ewe skielik het jy nie vriende nie, mense sny jou uit, wat is dit? Verheerliking van God. Wat het die martelare deur die eeue gedoen terwyl hulle gekruisig is, terwyl hulle onderste bo laat hang is, terwyl hulle met pik bestryk is, terwyl hulle met die leeu's gegooi is? Wat het Christene deur die eeue gedoen? Hulle het God verheerlik deur hulle lewens. As jy nie bereid is om op te staan vir Jesus Christus, in tye waarin mense besig is om verkeerde dinge te doen en besig is om te spot nie, is jy nie besig om God te verheerlik. Nou gaan Jesus aan met hierdie verhaal. Vers 41. Om een of ander rede haal nou die steen weg. Martha 10 net gesê, okay, dis reg. Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê. En Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank U dat U my verhoor het. Hy het is baie belangrik. Het. Jesus het van die begin af, het hy vir hulle aangetoon, dit is wat gaan plaasvind. Hoe het hy geweet wat gaan plaasvind? Want dis vooraf besluit, dis wat sal plaasvind. Daarom kan Jesus sê, Vader, ek dank U dat U my verhoor het. Dis klaar gevra, dis klaar bespreek, dis wat besluit is. Dis hoe dit gaan wees. En daarom kon hy vir hulle vertel, dis hoekom dit so gaan wees. Hoekom? Want hy het al klaar met sy Vader gepraat en daar is bevestiging gegee, dis hoe dit gaan plaasvind. Dis van die ongelooflike, wat ons in Johannes ontdek het, is die eensstemmigheid wat daar is tussen die Vader en die Seun en dan ook die Heilige Gees met die uitstorting. Daar is eensstemmigheid. Daar is 'n gesprek. Die Vader sê dis hoe dit gaan wees. Die Seun gaan en hy gaan doen dit soos wat die Vader beveel het. Gehoorsaamheid. As Jesus die brood vermeerder, dan sê hy ook net so. Dankie Vader. Dan word klaar bedank, want tussen die Seun en die Vader het die gesprek al klaar plaasgevind. Jy sien, Jesus se hele gebedslewe demonstreer wat? Dit wat hy vertel het in hoofstuk 5. In hoofstuk 5 vers 19 tot 21 het Jesus die volgende vir hulle gesê. Hy het gesê, Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê, voorwaar ek sê vir julle, die Seun kan niks uit homself doen, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit is God doen, die Vader, dit doen die Seun ook net so. Want die Vader het die Seun lief en toon hom alles wat hy self doen. En groter werke as hierdie sal hy hom toon, sodat julle verwonderd kan wees. Want soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so ook die Seun lewend wie hy wil. Waar is dit 'n bevestiging van? Johannes 11. Jesus het al reeds vir hulle gesê, dis gaan 'n bevestiging wees, dat ek doen wat die Vader sê, ek sien wat die Vader wil hê ek moet doen, en ek doen soos hy wil hê ek moet doen. En dis die kind van die Here. Die kind van die Here sê, ek doen wat my Vader vir my sê om te doen, ek lewe so. Dis gehoorsaamheid. En dan gaan Jesus met 'n harde stem uitroep. Nadat hy vers 42 sê, en ek het geweet dat U my altyd verhoor, maar ter wille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat U my gestuur het. In sy gebed praat hy nou met die skare. En nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem geroep, Lasarus,
kom uit. En dan wil ek hier, want dit is nou nodig. Ons nou begin met hoofstuk 5, wat ons vertel het oor die hele gedagte wat Jesus gesê het. Jesus antwoord vir hulle, hy doen presies wat die Vader, wat hy sien die Vader doen, en hy sluit af met daai vers 21 en hy sê, want soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so maak die Seun lewend wie hy wil. Kyk wat gebeur dan in vers 25 van hoofstuk 5. Kyk vers 25. En as jy kan onthou waar toe ons dit daardeur gewerk het, hierdie het te maak met mense wat geestelik dood is. Vers 25. Voorwaar ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor en die wat dit gehoor het, sal lewe. Met wie is hy besig om te praat? Mense wat geestelik dood is. Hy sê daar gaan 'n tydperk aanbreek wanneer ek gaan spreek en die wat geestelik dood is, gaan lewendig word. Hierdie is 'n metafoor daarvoor. Lasarus is 'n metafoor vir Jesus wat met 'n harde stem roep en die dooies wat fisies is, dood is. Kom uit. Iemand het een keer gesê, as Jesus nie Lasarus se naam genoem het nie, sou almal uit die dood uit opgestaan het. Want dis die krag nie. Maar hy wil illustreer vir die mense wat besig is om aan te luister, wat geluister het, wat hy alreeds gesê het hy gesê, hoor hierso, die dooies, die mense wat vleeslik dood is, wat geen verhouding met die Here het nie, gaan op 'n stadium my stem hoor. Gaan nie uit hulle self uit wees nie. Hulle gaan my stem hoor en hulle gaan wakker word. En dis dan presies wat gebeur met Lasarus wat die metafoor daarvan is. Op sy bevel roep Jesus en hy sê, Lasarus, kom uit. En Lasarus, kyk vers 44, en die oorledene het uitgekom. En die oorledene het uitgekom. Dan wil ek jou gou vra, en dit is belangrik. Het Lasarus 'n keuse gehad oor hierdie ding? Het Lasarus daar gelê en gesê vir homself, dit is nou goed dat Jesus my roep. Ek weet nie regtig waar of ek met daai twee susters langer kan huishou. Daar was geen debat gewees hier. Daar was geen gesprek gewees tussen Jesus en Lasarus en Jesus sê vir Lasarus, Lasarus, wil jy opstaan? En Lasarus sê, Here, ek dink dis 'n goeie ding. Daar's niks van dit nie. Daar is net 'n bevel soos wat hy gesê het in hoofstuk 5. Hy het in hoofstuk 5 gesê, voorwaar ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor en die wat dit gehoor het sal lewe. Sal lewe. Nie miskien nie. Sal lewe. Dis 'n goddelike werk, net soos wedergeboorte 'n goddelike werk is. Hy het dit van die begin af gesê. Wedergeboorte is 'n goddelike werk. Die Gees vaai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarvan kom nie. Soos elkeen wat uit die Gees gebore is. Nou, as jy wil sien hoe min hierdie man Lasarus 'n keuse gehad het oor dit wat hom gaan gebeur, kyk na die res van die vers. En die oorledene het uitgekom, aan hande en voete met grafdoeke gebind. Nou, ek weet nie of jy al geweet hoe bind jy ou met grafdoeke nie. Weet jy dit nie? Want is dalk nie vir jou wonderwerk as jy dit nie hoor. OK, kop om, toegebind. Jy kan nie sien waar jy loop nie. Nou, Lasarus is binne in 'n graf, binnekant. Hy hoor die stem, hier kom hy uit. Hy kan nie sien nie. Hy kan nie loop nie. Hoe het hy by die graf uitgekom? Jy het gedink is net een wonderwerk.
Die wonderwerk is dat hy uit die dood uit opgestaan. Die ander wonderwerk is hoe hy by die graf uitgekom. Dis 'n absolute beeld van, hoor hierso, dis wat gebeur as jy deur wedergeboorte gaan. Jy het geen keuse daaroor nie. As jy jouself weer kry, dan sê jy, hoe het ek hier gekom? Absolute afhanklikheid. Absolute gedagte van God is hier in beheer. Daar's soveel wonderwerke aan hierdie opwekking uit die doodheid, dis net ongelooflik. Die een is, daar is nie 'n reuk nie. Niemand het weggehardloop en gesê, hy lewe maar, boy, stink hy. Daniel en sy vriende nie, hulle moet voor die beeld aanbid, onthou jy daai gedeelte? Hulle moet voor die beeld aanbid. En hulle sê vir die koning, ons gaan nie voor die beeld aanbid nie. Selfs nie, al maak jy dit warmer, gaan ons nie voor die beeld aanbid nie. Ons glo, ons het 'n God wat dit vir ons uit die vuur uit kan bring, en selfs al doen hy dit nie. Dis geloof. Selfs al doen hy dit nie, sal ons nie voor hierdie beeld bid nie. Nebukadneser sê, maak dit 7 keer warm. En hier gaan die ouens uit. Ek hou daarvan om die hele verhaal te vertel, is altyd vir my amazing. Hier gryp die soldate, hulle kry die sterkste soldate. Hoe weet ek nie? Maar is nie asof biceps die vuur gaan weghou nie, maar anyway, dis hoe hulle gedink het. So, hulle gryp hulle, en hulle vat hulle in. Die ouens wat hulle ingooi brand ook. En dan is dit amazing nie, hulle sien die 4de persoon wat saam met die ander 3 daarin is, en hy lyk soos die seun van God. Dan roep hulle uit. En hulle ondersoek hulle klere, niks van hulle klere het enigiets oorgekom nie. En wie wat's amazing wat die Bybel vir ons sê, daarop het die landvoogte en die bevelhebbers en die goewerneurs en die raadsman en die koning vergader en al daardie manne gesien, dat die vuur geen mag oor hulle liggame gehad en die hare van hulle hoof nie geskroei het nie. En dat hulle mantels geen verandering ondergaan en die reuk van die vuur nie aan hulle gekom het nie. Hulle het nie gestink nie. Alles van daai manne wys, hier is 'n goddelike ding wat plaasgevind het, net soos alles gewys het in Lasarus se verhaal, hier's 'n goddelike wonderwerk wat plaasgevind het. Ek wil vir jou sê, as dit plaasvind in jou lewe, waar God kom en hy roep vir jou, en jy's 'n dooie persoon, vleeslik, geestelik is jy dood. Jy kan rondloop in hierdie wêreld, maar jy is geestelik dood, en jy is daarso, en die Here kom, en hy spreek, en hy sê, Johan, ek wil hê jy moet lewe. En die volgende oomblik ontdek jy, wat God vir jou kom doen het, waaroor die lewe gaan, wat dit alles beteken, dit keer jou lewe op. Maar jy vrot nog, soos wat jy daar gevrot het, toe jy in die graf gelê het. Ek sien, dis hoe baie Christene lyk. Baie Christene vertel, die Here het my nuut gemaak. Great stuff. Wonderlik, ek is bly vir jou. Ek het geen besluit daaroor gehad nie. Jy ken dit, jy verstaan die teologie, jy verstaan dit wonderlik, en jy sê, dis God se werk. Ek wil vir jou sê, God het 'n baie swak werk in baie gedoen. Want hulle lyk nog dieselfde as wat hulle gelyk het toe hulle dood was in die graf. Wat het verander in jou lewe, vandat jy die stem gehoor het om uit die dood uit opgewek te word? As dit 'n goddelike wonderwerk was daar, en God sê, ek is die een wat aanhou met hierdie goddelike wonderwerk in jou lewe, hoe kan dit wees, dat daai 'n goddelike wonderwerk is, maar geen wonderwerk het verder plaasgevind nie? Jy vrot nog in jou geestelike lewe. Jy hinker nog die hele tyd na die ou ding. Dis alwaaroor dit vir jou gaan. Jou vriende en vriendinne, mense wat jou sien, sê, daar's nie veel wat verander het nie. Hy's nog steeds so 'n korrelkop soos wat hy altyd was. Hy praat nog net soos wat hy altyd gepraat het. 'n Christen bel my. Hy sê vir my, wie wat? So ongelooflik, hy gaan op 'n kamp saam met 'n gemeente. En hierdie ouens is almal op die woord. En hy sê, toe hulle op die kamp is, toe is dit van vuil taal af tot vuil grappe toe, tot de mekaar besigheid.
As ons sê ons is kinders van die Here, maar ons lewens vrot van die dood, is ons definitief nie kinders van die Here nie. Jy hoef nie daaroor te twyfel nie. Laat ek dit vir jou vanmôre sê. As jy vrot, jy ryk na die dood, dan is jy dood. Besig om dalk in jou slaap rond te loop, maar jy's dood. Geen ding in jou lewe verander nie. As dit 'n goddelike werk is, verseker ek jou, dan gaan 'n goddelike verandering in jou lewe wees. Lasarus is opgewek uit die dood uit. Vir jare het mense bespreek, het Lasarus werklik waar opgestaan? Was daar iemand in die omgewing van Betanië wat gesê het, ek weet daarom, Lasarus lewe, ek twyfel. Al wat jy nodig het is gaan af na Lasarus se huis toe gaan check. Jy sal sien, die volgende verhaal wat ons gaan lees, is niemand twyfel in Lasarus wat opgewek is. Hulle almal is in die moeilikheid oor, wat gaan hierdie ding veroorsaak, maar niemand twyfel daaroor nie. En dis 'n ding wat ons vir mekaar in ons lewens, ons moet mekaar kyk as kinders van die Here, en ons moet mekaar sê, mense, is daar 'n verandering in my lewe? Meer as ooit weet ek, die afvalligheid in ons kerk is ongelooflik erg. Want mense sit Sondag na Sondag en niks gebeur nie. Niks nie. Niks verander nie. Daar verander nêrens iets nie. Niemand raak vir jou kwaad nie. Niemand sê wat gaan aan in jou lewe nie. Niemand kom eers om te kom luister. Hoor hierso, waar hoor jy die evangelie wat jou so verander het? Dit wat sou plaasgevind het op 'n Sondagmôre, sou die wêreld verander het. 'n Graf wat dieselfde lyk. 'n Rots wat voor die graf gerol is. Vrou is op pad graf toe. Hulle wonder hoe gaan hulle die steen wegrol. Maar God het vir alles gesorg. Want God is aan die werk. As Petrus instorm in die graf, dan is die klere wat Jesus gedra het, lê binnekant die graf. Wat anders as Lasarus is, Lasarus sou weer sterf. Lasarus se liggaam het nie verander nie. Lasarus het nog die ou liggaam gehad. Maar die een wat sou sterwe, wat in die graf sou gelê het, sou sy klere, sou buitekant dit opgestyg het. En dan vat hy sy kopdoek, wat ook afgeval het, alles het afgeval van hom af. Vat hy sy kopdoek en hy rol dit op en hy sit dit neer. Dit wat gedoen is klaar, dit is volbring. Daar's geen haas daarin. Hy sal nooit weer teruggaan in hierdie klere nie. Hy nou 'n verheerlikte liggaam. 'n Liggaam wat nie gebind kan word deur enigiets wat aards is nie. Hy gaan deur die mure. Hy kom by sy disippels, hy eet saam met hulle. 'n Totale ander liggaam. Deur sy lewe, deur sy sterwe, deur sy opstanding, het hy die lewe vir ons gebaan na die ewige lewe waar ons ook 'n verheerlikte liggaam sal ontvang. Daarom skrywe Paulus in 1 Korintiërs 15 vers 13 en 14, as daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons preding vergeefs en vergeefs ook julle geloof. As Jesus Christus nie opgestaan het nie, waaroor sit jy nog in die kerk? In Korintiërs 15 gaan dan aan en hy sluit af en hy sê, so is ook die opstanding van die dode. Daar word gesaai in verganklikheid. 'n
verganklike liggaam. Van die oomblik as jy daar gebore is, en jy word al hoe groter en jy word al hoe groter, jou liggaam is besig om elke dag van jou lewe agteruit. En hoe ouer jy word, hoe meer weet jy. Hierdie liggaam gaan op 'n dag tot einde. Daar word gesaai in verganklikheid, daar word opgewek in onverganklikheid. Daar word gesaai in oneer, daar word opgewek in heerlikheid. Ons gaan 'n verheerlikte liggaam kry. Daar word gesaai in swakheid, daar word opgewek in krag. Dis 'n nuwe, totaal anderste liggaam as wat ons nou het. Vers 44, 'n natuurlike liggaam word gesaai, 'n geestelike liggaam word opgewek. Daar is 'n natuurlike liggaam en daar is 'n geestelike liggaam. My liewe broer en suster, as jy sê ek glo dit wat die Bybel hier sê, dan behoort jou hele lewe verander te word. En dit wat Jesus hier sê oor jou verheerlike liggaam moet 'n impak hê oor hoe jy nou hier lewe. Hoe jy kyk na die dood. As jy oud is en jy raak al hoe ouer, jong mense, ek wil vir jou sê jy het nie 'n cooking clue wat se dag jy gaan sterf nie. Maar wat vir my die ongelooflike is dat jy ouer kan begin raak en dat jy nog steeds nie goddelik wil lewe nie. Dat jou grappietjies nog steeds die grappietjies was wat jy gemaak het as 'n ou tienertjie. Jy gaan binnekort voor die lewende God staan. Jy staan op die kant van die graf. As jy nie wil hoor nie, wil ek vir jou dit sê. Jy staan op die kant van die graf. En jy gaan die ewigheid ingaan. Partykeer het jy nodig om net in jouself te ryk en te sê, nou wat ryk ek? Die lewe of die dood? Ek weet dis God wat die verandering bring in mense se lewens. Maar ek dink ook, ons moet vir mekaar sê, is dat Christene moet mekaar check, vir mekaar afvra. As ek glo dat dit God is wat die verandering bring, hoekom is daar nie 'n verandering in my nie? En ek dink nie jy moet sekerheid hê in jou lewe, as daar nie 'n verandering is nie. Ek wil nie hê jy moet sekerheid hê. Ek wil hê jy moet rondrol op jou bed, en jy moet die vreeslikste nagmerries hê. Totdat jy by 'n punt kom in jou lewe dat jy sê, Here, ek soek U bo alles in my lewe. Want die wêreld en sy dinge gaan verby. Maar die wat lewe vir hom sal ewig lewe. Amen. Here, ten spyte van die ongeloof van almal wat daar was by Lasarus se opwekking, het U dit gedoen. Die Lasarus geroep en gesê, Lasarus, kom uit. En 'n man gebind in lappe, oë toe in lappe, het geen keuse gehad as om uit te kom. Tog, Here, bely ons dat ons ook deur U wederbaar is. Ons bely dat U ons nuut gemaak het. En daarom sê U in die woord, daarom sal ons die vrugte dra wat by die bekering pas. Ek wil bid vir elke persoon wat hier is vanmôre. En
En ek wil bid, Here, dat ons weer erns sal maak met wat dit beteken om lewendig te wees. Dat heiligheid nie meer vir ons 'n vloek sal wees nie, maar dat dit vir ons 'n strewe sal wees in alles in ons lewens. Ek wil heilig wees, want my hemelse Vader is heilig. Ek wil nie lag oor dit waaroor die wêreld lag nie. Ek wil nie sit saam met waaroor die wêreld sit en lag en verhale vertel. En Here, dat elkeen van ons sal begin om metafories met die Bybel onder ons arms rond te loop. Sodat as mense ons sien, sal hulle ervaar en sê, daar kom daai ou aan, en al waaroor hy wil praat, is oor Jesus Christus. Dat hulle sal weet, U is alles in ons lewens. Dankie Here Jesus, dat U bereid was om aan die kruis te sterwe, dat in U al my sonde vergewe is, dat U die dood oorwin het, dat ons kan sien, ons gaan verheerlikte liggame kry, net soos U 'n verheerlikte liggaam het. En Here, dis waarna ons uitsien. Want ons weet hierdie wêreld gaan tot einde kom. Maar dat in U ons vir ewig sal lewe. En dis die begeerte van ons hart. Gebruik ons tot uitbreiding van die koninkryk.